Hoofstuk 17. Hierdie hoofstuk biddisseplukas 22:7 tot 18 en 24, as ook Johannes 13:1 tot 17. 'n Knech knig van knechte. In die bofretrek van 'n woning in Jerusalem, het Christus saam met sy disippels aan tafel gesit. Hulle het saam gekom om die Pasga te vier. Die Heiland was hierdie fees graag alleen saam met die 12. Vier. Hy wist dat sy uur op hande was. Hy was self die ware paslam en op die dag dat die pas geëet sou word, sou hy geoffer word. Hy was op die punt om die beker van gramskap te drink. Weldra, sou hy die laaste doop van die lyding ondergaan. Nog 'n paar uur het vir hom oorgebly en die wy krag tot voordeel van sy geliefde disipels deurbring. Christus se hele lewe was een van onselfsigtige diens. Nie om gedien te word nie, maar om te dien. Matteus 20:28 was die les wat elke daad van hom geleer het. Maar die disippels het nog nie die les geleer nie. Op hierdie laaste Paasmaal het Jesus hulle dit as 'n aanskouingsles gegee wat dit vir ewig op hul harte sou inbrand. Die gesprekke tussen Jesus en sy disippels was gewoonlik tye van kalme vreugde wat deur almal hoog gewaardeer is. Die Paasete het altyd 'n besondere betekenis vir hulle ingehou, maar nou was Jesus se gees ontstel. 'n Las het op sy hart gedruk en 'n skaduwee het oor sy gelaat gerus. Toe hy die disippels in die bofretrek ontmoet, kon hulle sien dat iets swaar op sy gemoed rus. En wyel hulle die oorsaak nie wis nie, het hulle innig met hom saamgevoel. Aan tafel het hy diep bewoer vir hulle gesê: "Ek het baie sterk daarna verlang om hierdie pasga met julle te eet voordat ek ly, want ek sê vir julle, ek sal sekerlik nie meer daarvan eet voordat dit in die koninkryk van God vervul is nie." En toe hy 'n beker geneem het, dank hy en sê: "Neem dit, en deel dit onder julle want ek sê vir julle ek sal sekerlik nie drink van die vrug van die wynstok voordat die koninkryk van God gekom het nie Christus wist dat die tyd vir hom aangebreek het om die wêreld te verlaat en na sy Vader te gaan en omdat hy sy eie mense in die wêreld liefgehad het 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 hy hulle liefgehad tot die einde toe hy het nou in die skaduwee van die kruis gestaan en die gedagte het hom gefolter Hy wist dat hy verlaat sou word in die uur van verraad. Hy wist dat hy deur die vernederendste proses waarin misdadigers onderwerf word, doodgemaak sou word. Hy was bewus van die ondank en wreedheid van hulle wat hy kom red het. Hy wist watter groot opoffering op hom wag en vir hoeveel dit te vergeef sou wees. Met die wete wat vir hom voorlê, kon hy oorweldig gewees het met die gedagte aan sy eie vernedering en leiding maar hy het die 12 aanskou wat as sy eie saam met hom was en wat na sy skande en leed en leiding verby was alleen sou agterbly om die wêreld voort te strei sy gedagte aan wat hy self sou moet deurmaak was gedurig aan sy disippels gekoppel hy het nie aan homself gedink nie Besou tyd oor hulle het sy gedagtes oorheers. Op hierdie laaste aand saam met sy disippels het Jesus baie gehad om hulle mee te deel. As hulle voorberei was op wat hy hulle graag wou vertel, sou hulle baie siele angs te leerstelling en ongeloof gespaar gewees het. Maar Jesus wus dat hulle nie sou kon verduur wat hy hulle wou vertel nie. Toe hy hulle betrag Hy het vasgewings en trooswoorde op sy lippe gesterf. Daar was stilte. Dit was asof Jesus wag. Die disippels het ongemaklik gevoel. Dit was asof die simpatie en tierery wat Christus se droefheid opgewek het, oorgewaai het. Sy bedroefte woorde waarmee hy na sy eie lyding verwys het, het min indruk gemaak. Die manier waarop hulle mekaar aangekyk het, het nou aaiwer verraai. Daar het ook twis onder hulle ontstaan oor wie van hulle die grootste geag moet wees. Hierdie naaiwer in die teenwoordigheid van Christus het hom diep seer gemaak. Die disippels het vasgekleef in hul idee dat Christus sy mag sou uitoefen en die troon van Dawid sou bestyg. Elkeen het in sy hart gestreef na die hoogste posisie in die koninkryk. Hulle het hul self en mekaar na eie waarde geskat en pleks van hul broeders as waardiger as hulle te beskou, het hulle hulself eeste gestel. Die versoek van Jakobus en Johannes om aan die regter en linkerkant van Christus se troon te sit, het die ander verontwaardig gemaak. Dat die twee broers dit sou waag om die hoogste posisie te vra, het die tien so ontstel dat vervreemding gedreig het. Hulle het gevoel ditel gering skat word dat hul trou en talente nie gewaardeer word nie judas en johannes en jakobus die kraste veroordeel Toe die disippels die boventrek bekleë was hulle vol bitter gevoelens judas het langs christus aan die linkerkant ingedruk johannes was aan sy regterkant as daar 'n hoogste plek was het judas hom voorgeneem sodat syne wees In daardie plek het hulle gemeen was langs Christus en Judas, was se verraaier. Nog 'n strydpunt het ontstaan. Op die fees was dit gebruiklik dat 'n bediener die, die gaste se voete was en voorsiening is ook vir hierdie diens gemaak. Die beker kom en handdoek was daar, net vir voete was, maar geen bediener nie. Die disippels sou dit dis moes doen maar elke disippel was in sy gekrenkte trots vasberade om nie bediende te speel nie almal het hulle onverskillig voorgedoen en voorgegee dat hulle van geen taak bewus was nie in ons swaie het hulle geweier om onsself te verneder hoe kon Christus hierdie arme siele vrywaar van 'n beslisste oorwinning deur die satan Hoekom hy hulle toon dat 'n blote vertoon van dissiplineskap hulle nog nie disippels maak of hulle 'n plek in sy koninkryk kan verseker nie. Hoe kon hy hulle toon dat dit liefdevolle arbeid ware nederigheid is wat ware grootheid maak? Hoe kon hy 'n liefde in hul harte aansteek sodat hulle kon begryp wat hy so graag vir hulle wou vertel? Die disippels het nie 'n ooglid veruur om mekaar te bedien nie. Jesus het 'n oombliekie gewag om te sien wat hulle sou doen. Toe staan hy, die goddelike leraar, van die tafel af op. Hy het sy boekleed wat se bewegings gestrem het uitgetrek, 'n handdoek geneem en hom daarmee omgord. Verbaas het die disippels hom aangekyk en in stilte gewag om te sien wat gaan gebeur. Daarna het hy water in 'n bak gegooi en die voete van die disippels begin was en afdroog met die doek wat hy omgehaat het. Hierdie daad het die disippels se so oë laat oopgaan. Skaamte en vernedering het hulle aangegryp. Hulle het die onuitgesproke teregwyse ingesien en hulself nou in 'n heel ander lig gesien. So het Christus uitengegee aan sy liefde vir sy disippels. Alselfsig het hom met droefheid vervul. Maar hy het nie met hulle gepraat oor almoëlikheid nie. Blakst daarvan het hy hulle 'n voorbeeld gestel wat hulle nooit sou vergeet nie. Sy liefde vir hulle is nie so maklik geskok of uitgedoof nie. Hy wist dat die Vader alle dinge in sy hande gegee het en dat hy van God gekom het en na God teruggaan. Hy was ten volle bewus van sy godheid. Maar hy het sy koninklike kroon en gewaad neergelê en die gedaante van 'n die dienskneg aangeneem. Een van sy laaste dade op aarde was om hom as 'n die dienskneg te omgord en die rol van 'n knegt te speel. Voor die Pasga het Judas die priesters en skrifgeleerdes 'n tweede keer ontmoet en die kontrak beklink om Jesus aan hulle uit te lewer. Tog het hy daarna met die disippels omgegaan asof hy geen kwaadskuldig was nie in belang gestel het in die voorbereidings vir die fees. Die disippels wus niks van Judas se voornemings nie. Net Jesus kon sy geheim deursoms. Tog het hy hom nie aan die kaak gestel nie. Jesus het na sy siel verlang. Sy hart het na hom uitgegaan, soos na Jeruselem toe hy oor die gedoemde stad geween het. Sy hart het in omgeskree: "Hoe kan ek jou laat gaan?" Judas het die krag van sy liefde gevoel. Toe die Heilandse hande daardie stowwerige voete was en met die handdoek afdroog, het iets in Judas geroep om daar en dan sy sonde te bely. Maar hy wou hom nie verneder nie. Hy het sy hart teen berou gestaal en die ou drange het hom na 'n oomblik weer beheers. Nou het Judas aanstoot geneem in Christus se daad om sy disippels se voete te was. As Jesus hom so kan verneder, het hy gedineer. Kon hy nie die Israeliese koning wees nie? Alle hoop op wêreldse eer in 'n aardse koninkryk was nou vernietig. Judas was oortuig dat daar niks te wen was deur Christus te volg nie. Nou dat hy gesien het hoe hy hom verneder soos hy gedink het, was Judas vasberade om hom te misken en te erken dat hy bedroow was. 'n duivel het van hom besit geneem en hy het besluit om sy onderneming om sy meester te verraai uit te voer. Toe Judas sy plek aan tafel kies, het hy homself eerste gestel en as diensknag het Jesus hom eerste bedien. Johannes, tenewy Judas sou beter gevoel het, moes tot laaste wag. Maar Johannes het dit nie as 'n bestraffing of geringskatting beskou nie. Toe die disipels Christus sodoenig sien, is hulle ontroer. Toe Petrus aan die bed kom, het hy verbaas uitgeroep: "Here, gaan U my voete was?" Christus se neerbuigendheid het sy hart gebreek. Hy was met skaamte vervul dat een van die disipels dit nie gedoen het nie. "Wat ek doen," het Christus gesê, "begryp jy nie nou nie." Maar jy sal dit hierna verstaan. Petrus kon dit nie verduur om te sien dat sy meester, wat hy geglo het die seun van God is, die rol van 'n die dienskneg moet speel nie. Sy hele wese het in opstand gekom teen hierdie vernedering. Hy het nie besef dat dit om hierdie rede is wat Christus in die wêreld gekom het nie. Vasberade het uitgeroep: "U sal my voete in der ewigheid nie was nie." plechtig het Christus vir Petrus gesê As ek jou nie was nie het jy geen deel aan my nie Hierdie diens wat Petrus wou weier was die simbool van 'n hoër reiniging Christus het gekom om die hart van die smet van die sonde te reinig Deur Christus nie toe te laat om sy voete te was nie sou Petrus die hoër reiniging verwerp wat in die geringere ingesluit is Hy sou dan werklik sy Here verwerp. Dit is nie vernederend vir die meester dat ons hom toelaat om ons te reinig nie. Ware nederigheid is om met dankbare hart enige voorsiening ten behoewe van ons te aanvaar en om opreg vir Christus te arbei. Op die woorde as ek jou nie was nie, het jy geen deel aan my nie, het Petrus afstand gedoen van sy trots en eie sinnigheid. Hy kon nie dink aan skeiding van Christus nie vir hom sou dit die dood wees nie net my voete nie maar ook my hande en die hoof het hy geantwoord en Jesus sê vir hom hy wat gewas is het niks anders nodig as om die voete te was nie maar hulle is heeltemal rein die woorde dui op meer as liggaamlike sinlikheid Christus praat nog van die woord reiniging, soos geillustreer deur die geringere. Hy wat gebad het, is skoon, maar in ons sandale word die voete gou stowwerig en moet hulle weer gewas word. So is Petrus en sy broers gewas in die groot fontein wat vir sonde en onreinheid oopgegaan het. Christus het hulle as synige eien, maar versoeking het hulle tot die kwade gelei en hulle het nog sy reinigende genade nodig gehad. Toe Jesus hom met 'n handdoek omgord het om die stof van hulle voete af te was, wou hy met daardie eenste daad die vervreemding, jaloesie en hoogmoed uit hulle harte was. Dit was veel belangriker as om die stof van hulle voete te was. Met die gees wat hulle toegehaat het, was nie een van hulle gereed vir gemeenskap met Christus nie. Voordat hulle in nederigheid en liefde kon verkeer, Vasiele nie voorberei om die paasmaal te neem of deel te hê in die gedenkdiens wat Christus op die punt gestaan het om in te stel nie. Hulle harte moet gereinig word. Hoogmoed en selfsug kweek twee drag en haat. Maar dit alles het Jesus afgewas in die was van hul voete. 'n Nuwe gesindheid het posgevat. Toe Jesus hulle aankyk, kon hy sê, "Julle is rein." Nou was daar eenheid van hart liefde vir mekaar. Hulle er het nederig en onderrigbaar geword. Met uitsondering van Judas was elkeen bereid om die ereplek aan die ander af te staan. Met gedwee en dankbare harte kon hulle Christus se woorde nou ontvang. Soos Petrus en sy broeders is ons ook in die bloed van Christus gewas. Tog word die reinheid van die hart deur aanraking met sonde dikwels bevlek. Ons moet na Christus kom vir sy reinigende genade. Petrus het geweier om sy vuil voete in die hande van sy Heer en Meester te plaas. Maar hoe dikwels bring ons ons sondige, besoedelde harte in aanraking met die hart van Christus. Hoe moet ons slegte hier meer ons verwaandheid en hoog moet hom nie grief nie. Toch moet ons al ons gebreke en besoedeling na hom bring. Net Hy kan ons reinig. Ons is nie gereed vir gemeenskap met hom tensy ons deur sy werking gereinig word nie. Jesus het vir die disippels gesê: "Julle is rein, maar nie almal nie." Hy het die voete van Judas gewas, maar die hart was nie aan hom onderworpe nie. Dit was nie gereinig nie. Judas het hom nie aan Christus oorgegee nie. Nadat Christus die disippels se voete gewas het, sy boekleed aangetrek en weer gaan sit het, sê hy vir hulle: "Verstaan julle wat ek aan julle gedoen het? Here noem my meester en Here, en julle is reg, want ek is dit. As ek dan die Here en meester julle voete gewas het, is julle ook verplig om mekaar se voete te was, want ek het julle 'n voorbeeld gegee om net soos ek aan julle gedoen het." ook so te doen. Voorwaar, voorwaar ek sê vir julle, 'n e diensknegt is nie groter as sy heer nie, en 'n gesant is ook nie groter as die een wat hom gestuur het nie. Christus wou die disippels laat verstaan dat hoewel hy hul voete gewas het, dit nie afbreek aan sy waardigheid gedoen het nie. Julle noem my meester en Here, en julle is reg, want ek is dit en omdat hy so oneindig groter was het hy betekenis en waardigheid aan die diens verleen niemand is so verhewe soos Christus nie en tog het hy hom verwerdig om die nederigste taakie te verrig hy het self die voorbeeld van nederigheid gestel sodat sy volk die mislei hoef te word deur die, die selfsug wat in die natuurlike hart woon en wat deur die soek van die eie belang versterk word nie Hy wou hierdie grootse onderwerp nie aan die mens oorlaat nie. Hy het dit so belangrik geag dat hy self, wat gelyk aan God is, as dienskneg vir sy disippels opgetree het. Terwyl hulle om die ereplek gewedeywer het, het hy vir wie elke knie sal buig, vir die heerlike engele dit 'n e voorreg ag om te dien, neergebuig om die voete te was van hulle wat hom Here noem en hy die voete van sy verraaier gewas. In sy lewe en lesse het Christus 'n volmaakte voorbeeld gestel van die onselfsugtige bediening wat sy oorsprong in God het. God leef nie vir homself nie; deur die wêreld te skape en alle dinge te onderhou, dien hy steeds ander. Hy laat sy son opgaan oor slegtes en goeies. En hy laat rein opregverdiges en onregverdiges. Matteus 5:45. Hierdie ideaal van diens het God aan sy seun oorgedra. Jesus is gegee om aan die hoof van die mensheid te staan sodat hy deur sy voorbeeld kon toon wat dit beteken om te dien. Sy hele lewe was aan 'n wet van diens onderworpe. Hy het almal gedien, almal bedien. Sou het uit die wet van God uitgeleef en dese voorbeeld getoon hoe ons dit moet gehoorsaam. Herhaaldelik het Jesus getrag om hierdie beginsel by sy disippels te vestig. Te Jakobus en Johannes die ereplekke gevra het, het hy gesê: "Elkeen wat onder hulle groot wil word, moet julle dienaar wees." Matteus 20:26 In my koninkryk is daar nie plek vir die beginsel van voorkeur en oppergesag nie. Die enigste grootheid is die van nederigheid. Die enigste onderskeiding is te vind in toegewyde diens aan ander. Nadat hy die disippels se voete gewas het, het hy gesê: Ek het julle 'n voorbeeld gegee om net soos ek aan jullie gedoen het, ook so te doen. Met hierdie woorde het Christus nie net gasvryheid bepleit nie, Meer was bedoel as om die gaste se voete te was om die stof van hul reis te verwyder. Christus het hier 'n godsdienstige ritue ingestel. Deur die daad van die Here is hierdie vernederende seremonie 'n gewyde instelling gemaak. Dit moes deur die disippels nagekom word sodat hulle altyd sy lesse van nederigheid en naaste diens kon onthou. Hierdie instelling is Christus se aangewese voorbereiding vir die nagmaal terwyl trots tweedrag en wetywering gekoester word kan die hart nie in gemeenskap met Christus tree nie ons is nie gereed om die gemeenskap van sy liggaam en sy bloed te ontvang nie daarom het Jesus die aandenking van sy vernedering verorden as voorafgaande die kinders van God met hierdie instelling benader met die woorde van die Here van lewe en heerlikheid in hul gedagtes verstaan julle wat ek aan julle gedoen het Julle noem my Here en Meester, en julle is reg, want ek is dit. As ek dan die Here en die Meester julle voete gewas het, is julle ook verplig om mekaar se voete te was, want ek het julle 'n voorbeeld gegee om net soos ek aan julle gedoen het, ook so te doen. Voorwaar, voorwaar ek sê vir julle, 'n e dienskneg is nie groter as sy heer nie en gesant is ook nie groter as die een wat hom gestuur het nie as jy hierdie dinge weet salig is jy as jy dit doen daar is 'n neiging by die mens om homself belangriker as sy broeder te ag om sy eie saak te bevorder om die hoogste posisie na te streef en dikwels lei dit tot agterdog en bitterheid die instelling wat die heilige nagmaal vooraf gaan Wat hierdie misverstande uit die weg ruim die mens van selfsug bevry om afbring van sy steltte van selfverheffing na die nederigheid van hart wat hom sy broeder Saladin Die heilige waarnemer uit die Here is op hierdie diensteen wordig om dit een van selfondersoek te maak van oortuiging van sondes en van die salige versekering van die vergifnis daarvan Christus is daar in die volheid van sy genade om die gedagtestrominge uitelself sagte kanale te keer. Die Heilige Gees verhoog die ontvanklikheid van hul wat hul Here se voorbeeld volg. As ons dink aan die Heiland se vernedering ter wille van ons, skakel gedagte aan gedagte. 'n Ketting van herinneringe word vir die Gees geroep, herinneringe aan die goedhertienheid van God en die tedere voorreg van aardse vriende. Vergeet die seënings Misbruikte genade vir smaaide vriendskap kom in herinnering op. Wortels van bitterheid wat die kosbare plant van die liefde verdruk, word aan die lig gebring. Karaktergebreke, pligversuim, ondankbaarheid teenoor God, killeheid teenoor die broeders kom ons voor die gees. Die sonde word in die lig gesien waarin God dit beheen. Ons gedagtes is, is nie selfvoldoenig maself veroordelend en nederig. Die gees word aangespoor om elke struikelblok wat vir vreemdeling veroorsaak uit die weg te ruim. Pose gedagtes en woorde word versaak. Sondes word bely en vergewe. Die temperende genade van Christus vat in die siel pos en die liefde van Christus snoer harte in 'n een salige eensgesindheid saam. Met die les van die voorbereidingsdiens geleer. Kon staan daar 'n drang na 'n hoër geestelike lewe. Op hierdie verlange sal die goddelike getuie reageer. Die siel word opgehef. Ons kan die nagmaal gebruik met die wete dat ons sondes vergeef is. Die sonskyn van die geregtigheid van Christus sal die kamers van die Gees in die sieletempel vervul. Ons sien die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. Johannes 1:29. Wie die gees van hierdie diens snap, sal dit nooit 'n leë seremonie vind nie. Sy les sal voortdurend wees: dien mekaar deur die liefde. Galasiërs 5:13. Dit die voete van die disippels te was, het Christus getoon dat hy bereid sou wees tot enige diens, hoe nederig ook al, wat hom mede-erfgenaame sou maak van die ewige rykdom van die hemelse skatte. Deur dieselfde ritte onne neem se dissiples om al broeders ook so te dien telkens as hierdie instelling reg benader word word die kinders van god in heilige verwantskap gebring om mekaar tot hulp en seën te wees hulle onderneem om die lewe aan onsaffsigte diens oor te gee en dit nie net vir mekaar nie hulle arbeidsveld is so wyd soos hulle mees te sin Die wêreld is vol wesens wat ons bediening nodig het. Die armes, die hulpelouses, die onkundiges is rondom ons. Wie saam met Christus in die boefretrek gemeenskap gehad het, sal uitgaan om te dien soos hy gedien het. Jesus, wat hier almal gedien word, het gekom om almal se dienaar te wees. En omdat hy almal gedien het, sal hy weer deur almal gedien en vereer word en wie ook deel wil hê aan sy goddelike eienskappe en saam met hom die vreugde wil deel om siele gered te sien moet sy voorbeeld van onbaatsugtige diens volg dit is alles saamgevat in die woorde van Jesus ek het julle 'n voorbeeld gegee om soos ek aan julle gedoen het ook so te doen dit was die doel van die diens wat hy ingestel het as julle hierdie dinge weet Salig is julle as julle dit doen